Nou dis wat bedoel word met 'n glyjakkals. Michael Willemans het 'n hele rits aliasse gehad. Hy het 'n klomp verskillende skuilname gebruik. Dan was hy in Kaapstad, dan Centurion, dan Rustenburg. En hy het dikwels dieselfde modus operandi gebruik. En sy slagoffers was baie keer enkel vroue of bejaarde vroue. En toe Michael uiteindelik vasgetrek is, sy verbind aan minstens 30 sake van diefstal en bedrog. My naam is Jana van der Merwe en ek is die ondersoekende redakteur van Netwerk 24. Ek is al die laaste 17 jaar lank 'n joernalis. Ek was 7 jaar lank gewees by huisgenoot. Nou, as 'n man 'n vrou die maan en sterre beloof en haar dan indoen of besteel van 'n paar duisend rand, sal dit waarskynlik nie die grootste storie wees nie. Maar in die geval van Michael Willemans het een vrou 10 vroue geword, toe 20 vroue, en toe ek weer sien, toe's ek op 'n WhatsApp groep met minstens 30 vroue. Toe die storie oor my pad gekom het ek by huisgenoot gewerk. Dit was in Junie 2021. En daar was mense van Pretoria wat vertel het. So we see in this case, he actually goes quite far. I mean, some people relocated, bringing their children with them, literally lived on the streets with them even at some point. So I do think that if you are the kind of con man who's interacting directly with this victim, building up trust, possibly trying to pretend a false romantic relationship, knowing that you're going to take this person's life savings or definitely put them in a huge financial position or get them to relocate to a different part of the country and then just leave them, I think you probably have to have some psychopathic traits. So I do think that there is a certain type of personality characteristics who's going to do that one where you're directly interacting with your victim and you're just going to walk away and feel nothing about the consequences of your action for someone that you got to know to some degree. And once you serve no purpose for them, you're out of their life. Ek het hom genoem Michael Willemans. Baie mense het hom ook geken as Michael Willemans. Ek dink nie hy het later geweet sekerlik wie hy is nie, want hy het soveel skuilname gehad. Hy was Desmond Newland, David Miller, Michael Smit, Michael Meyer, Dylan Holland. Later het hy Jean-Dry van Aswegen geword en 'n Frederik iemand. Maar Michael, soos ek hom nou genoem het, moes nogals redelik kop gehou het met die skuilname wat hy gebruik. Ons weet nie regtig wie is die regte Michael Willemans, Michael Willemans nie. Ons weet nie. Vir al die vroue het hy 'n ander storie vertel. Ek het verstaan hy was oorspronklik van die Oosrand, maar hy het al baie vroeg in sy lewe al begin mense te swendel. Daar is sprake dat hy werklik getroud was. Hy kon dalk werklik kinders gehad het ook, maar ja, vir almal het hy vertel sy familie is dood. En die groot ding is, voor hierdie misdade gepleeg is, toe ons nou betrokke geraak het in 2021, moes dit begin het om en by 2017. Want toe was hy vir 'n redelike geruime tyd in die gevangenis gewees vir diefstal en of bedrog. En hy was op parool uit, toe hy nou op hierdie, rampage gaan, om vroue en ou mense en desperate mense te teiken. Ek is Marius Kloete, ek is die founder van Anti-Hijacking Policing SA, is 'n non-profit organisation. Ek kom met 'n polisie agtergrond uit. Ons is seker nou al so more or less 4 jaar aan die gang met anti-hijacking policing. Wel, ons spesialiseer basies in hijackings en maar met polisie ook te assist. Ons help hulle met verskeie sake waar het ook al nodig is, onder andere hoë profiel sake. Ons assist hulle met CIT robberies, etc. Maar op die einde van die dag is ons daar om een doel te dien. En dis om die polisie by te staan. Michael Willemans het betrokke geraak in die gevangenis met 'n dame, ons sê mevrou X, wat hy dan nou ontmoet het
die girl het vir hom gaan kuier, hom bygestaan als en op die einde van die dag toe hy vrygelaat word in 2020, toe het sy vir hom geteken dat hy by haar sal gehuisves wees. Hy is 'n baie talentvolle persoon blykbaar wat wanneer dit kom soos by Auto Bodyworks is om voertuie te herstel. Dat sy so ver gegaan, sy het gaan geld leen by 'n bank. Astronomiese hoeveelheid geld. En hulle het actually vir hom 'n klein workshop begin, waarvan hy toe nou werkers gehad het wat vir hom gewerk het, paneelkloppers wat vir hom gewerk het, en spraypainters, en hy self het gewerk. En dinge het goed aangegaan. En dit was in Augustus daai selfde jaar, toe disappear Michael net. En hy het nooit die mense betaal met die fondse wat vir hom gegee was. Hy is vir mevrou X gejok. So hy het geld weggesit, uit die mevrou X se voertuig gevat en verkoop. Dit is waar sy spree begin het, waar hy net eenvoudig soos 'n amok gemaak het reg oor Suid-Afrika. Mevrou X se moeder is vriende met my vrou, en dit is hoe ons toe nou betrokke geraak het. Michael het 'n bepaalde modus operandi gehad. Sy modus operandi was om 'n vrou te identifiseer. Dit sou dikwels gebeur het op sosiale media, Facebook, TikTok, een van hierdie platforms. Soos ons die storie opgesom met sy modus operandi, hy sal byvoorbeeld nou 10 girls opline, en dan sal hy hulle nou lekker opchat en mooi uitvind by hulle wat aangaan. Dan sal hy sien, okay, weet wat, op die einde van die dag, uit 10 uit is al miskien 2 wat ek kan benefit uit. En dan sal hy presies nou hulle 2 nou target. Baie van hierdie vroue was in verhoudings wat hulle dalk misbruik is of mishandel is. En hier kom 'n ou wat alles vir hulle vertel wat hulle wil hoor. Wat hulle is afvlekvoeltjies wat hy gaan oplig. Hy het seker tipe vrouens gepiek, soft targets. En hy is verskriklik glad met die bek. Dan saam met hierdie persoon 'n skuilnaam gebruik en hulle bankrekening om sy misdade te pleeg, sonder dat hulle enige idee het waarmee hy besig is. Ek het geskakel met kaptein Jones, hy is van Welkom se speertak. Baie toegewyde kaptein, baie respek vir tussen ons twee het ons inligting uitgeruil, en elke keer as ons net tussen op die punt kom om hierdie ou naby om te kom, dan sy weg. You'll find that people that are doing these types of cons can't actually stay in one place. So you have to continually move around because you're not ever really in these cases earning millions that you can retire off of. These were relatively small amounts of money, of course, having huge devastating impact. So you'll be moving from one spot to the other. As soon as this person serves no purpose for you, or you think that people are onto your con, you will just relocate, potentially with a different name, to a different part of the country and start the same thing over. Michael het hom opgesaai reg oor Suid-Afrika. Jy kan ek het nog vir jou so opdoen, Kranhoek, Oos-London, Durban, hy was hele Natal, Rodepoort was hy 'n paar keer, Boksburg was hy 'n paar keer ongesiens, Alberton het ons inligting gekry was hy gewees, hy was so ver gewees soos Port Elizabeth, die hele Vrystaat vol gewees, so jy noem het, en Michael was daar gewees. So, hy was basies gesoek reg oor Suid-Afrika. En dit is die groot ding van hierdie saak. Jy weet, as jy hom net op 'n dag hierdie ou oor jou pad kom, sal dit net nog 'n ou wees, nog 'n swendenaar, nog 'n swierwel, nog 'n swerkater. Maar as mens nou al die patroon gesien het, amper soos met 'n reeks moordenaar, sal jy gesien het, maar hierdie ou laat 'n streep van verwoesting. Daar het verskeie sake in Welkom ontstaan. En daar is die kaptein Yolanda Hume, wat toe met al hierdie mense gepraat het. Sy het besef dat hierdie persoon is een en dieselfde mens.
Ek en kaptein Hiel nou basies nou soos amper soos 'n triangle opgestel om nou sy patroon vas te stel. Jy weet, waar beweeg hy? So in ander woorde, as hy nou in Durban was, of kom ons sê in Natal, sal hy dan beweeg Sasol. Sasol sal hy deur Kaap toe gaan. Kaap sal hy teruggaan byvoorbeeld Johannesburg toe, net vir 'n paar dae, dan sy uit. Dan sal hy wyd spring. Hy sal terugspring vir 2 dae Natal toe, Kaap toe, PE toe. Dit was sy, so dit het ook vir ons gesê, iemand maak hom slim. Hy was voorgesê gewees, en ons hou daarby, hy was voorgesê gewees, en hy was raad gegee van iemand af, presies om sekere dinge nie te doen, dat ons naby hom kan kom. Want hulle weet presies wat ons patroon en die speerders se patroon is, hoe ons mense actually, jy weet, sal trek en treis, as jy dit nou so kan doen. En hy kort selfoonnommers gechange. Kort het hy selfoonnommers gechange. Ja, die frustrerendste was gewees wanneer ons die inligting kry, as jy in Roodepoort, en as jy die adres. En almal is in, weet, up in arms, ons gaan hierdie haal nou, en die ouens spring so, en ja, en jy weet, wanneer jy daar kom, is hierdie ou soos in 3 ure terug, net weg. Dit voel vir jou, as jy is op baie stadium so frustreerd, jy voel regtig, as ek hierdie ou kry, en ek sy kop afbreek. Want, is asof hy net 1 stap voor jou is. Ek bly 1 stap voor jou. Hy het goed geraak in wat hy doen. Tot op 'n punt. Dis waar toe nog gestop het. Ons het 'n wenk gekry van een van die seuns van een van die victims. En ek meen, hy het daai ou se ouers gevat vir iets soos 80 of 100 en iets duisend rand. En ek dink dis om enige kind naar te maak. Jy weet, almal werk hard vir hulle geld en deesdae in Suid-Afrika het niemand geld om rond te gooi. En hy belief jou binne 3 dae of 'n week het astronomiese bedrag geld uit. Ek dink dis genoeg om enige een man in sy kop te maak. Maar ons het nou kontak met die seun op gehad en die spesifieke dag bel hy my, hy sê vir my, ek hoor hy's in Rensfield. Ek sê, hoor jy of weet jy? Die is bevestig. Ek sê, right, hoe gaan ons dit bevestig? Nee, hy is by die mense se huis. Toe het hy weer vir 'n nuwe victim opgelaai. Ons jaag deur hom toe, ons organiseer 'n trio taktiese span van die Suid-Afrikaanse polisie. Maar ons weet, hierdie ou hy soos 'n haas, hy gaan spring. Ons het mekaar die spaar gekry en toe sit die vrou by die huis en toe kom sy agter, maar wie is Michael Willemans? Hy is nie wie hy sê hy is, hy toe 'n ander alias by haar gebruik. En dit het so uitgespeel dat sy toe vir my WhatsApp kon stuur, om te sê, hoor, hier is moeilikheid, die ou wat hulle so soek is hier by my huis. En so het al die punte op daai oomblik, soos 'n kraaimes, net by mekaar gekom en ons was daar. Ons is nie deur, ons het gaan laat. Ons het neergekom so 'n halfstorm, het nie geweet van watter kant toe waar om te keer. Is die trio takties hou ons op die grond. Hy wou nog vir my 'n sigaret aansteek. Hy was soos 'n damstrak. Dit het so vinnig gebeur. Ek dink dit het eers miskien 2 minute gevat vir hom, vir sy brein om te verwerk wat nou net gebeur het. En hy wat vir hulle probeer wys maak, nee, maar hy's nie Michael Willemans nie. Dis nie hy nie, hulle die verkeerde ou. Baie ordentlik. Dit amper dit is glo, ek weet al die verkeerde ou, maar die ding is net Marius, hulle het in daai stadium presies geweet wie en wat hy was.
En toe het sy lak het net uitgeloop. Dit was klaar. Dit was die einde. Ja, dit was van waar ons in die kompleks gekom het. Ek sal sê goeie spanwerk tussen die trio taktiese eenheid en ons. Dit was 'n kwessie van 'n paar sekondes. Dit was gedoen met military precision. En die ergste van alles is die victim was in die huis gewees. So ons moes dit vinnig doen. Want as ons nie vinnig genoeg was daar miskien 'n moontlikheid. Daar kon jy kan nie verby dit kyk nie, dat hy miskien so groot geskrik het, hy so 'n mes gevat het miskien en die vrou draai hostage hou het en voor dit so uitdraai, probeer het onmiddellik stop. En toe ons nou begin deur sy goed gaan na binne, toe kry ons nog sleutels van gastehuise waar hy was daar binne, nog ID's, identiteitsdokumente, etc. En toe ons hom toe nou daar weg, die trio taktiese eenheid het hom toe daar weg, en dis ons met hom Crystal Park is op PD toe. Ek het seker 50.000 video's en oproepe en klips van almal het net my gestuur. Hy's gevang! Lal, hy's gevang! Maar ja, almal het my gebel en ons is net soos 'n yes. Reg en geregtigheid gaan altyd seëvier en wat jy saai gaan jy maai. Goed of sleg, dit gaan terugkom na jou toe. Dis 'n wet wat bly staan. En ek onthou op die WhatsApp groep hoe opgewonde en verlig en dankbaar die vroue was. Daar was ook woede dat hy so lank aangehou het. Ek praat van wat hy gesteel, honderde duisende rande. Ek sal gaan na miljoene. Ek praat as hy die was wat mooi met sy geld gewerk het, sou hy waarskynlik 'n baie ryk man gewees het. Maar ja, ek dink dit was net vir hulle baie ontstellend dat hy so lank daarmee weggekom het, soveel mense se lewe vernietig het. Monica wat 'n kind moes opgee. Iemand wat daarso op straat moes slaap, iemand wat vir 2 weke in die tronk moes slaap. Weet dat hulle karre verloor het, hulle werk verloor het. Dit het net op elke, hoewel dit so dieselfde was, het almal het sy lewens was verwoes. Met dat hy toe gearresteer word en die valke en almal is nou betrokke, het hulle die groot taak gehad om al hierdie sake bymekaar te bring. Soos ek sê, dit was hierdie verskriklik baie vroue, 30 vroue. Maar dan was dit ook die sake tussenin, die motors wat hy gesteel het, die canopies wat hy mense ingedoen het. Hy het enige, ek glo as hy in 'n vertrek instap of in 'n situasie instap, dan kyk hy wat kan hy steel. Dan kan hy wat kan hy van hierdie mense vat. En dit is presies wat ek gedoen. Dit moes ontsaglik baie sake gewees het. Maar in die einde van die dag met die kaptein van Zelstra kon hulle 'n goeie 21 sake bymekaar maak. Jy weet, 21 sterk sake. En hy het toe nou daarso in die Boksburghof verskyn. Die 15 September 2023 het hy alreeds skuld gepleit op al die sake en gesê dat my man net gebruik. So die klagtes teen my was teruggetrek en ek is vrygestreek. So I doubt in this case that Michael's decision to make a guilty plea or a plea deal had anything to do with a sense of remorse or guilt. I don't think that's the kind of personality we're seeing here. So it's more likely he realized, or with the advice of his lawyer, that the evidence is overwhelming against him. As ons nou na Michael Willemans bekyk, dan sien jy 'n glyjakkals. Maar die vroue wat in sy lewe was, het hom heeltemal anders gesien. Hulle het gedink, hier is die man, die ridder op die wit perd, wat uit hulle omstandighede gaan help. En toe is hulle uiteindelik gelos, in sak en as, letterlik in die as, letterlik op straat, of in die tronk, omdat hy hulle rekeninge gebruik het. Jy weet, so die trauma wat hierdie vroue moes deurwerk, om te besef, dat hierdie persoon wat ek vertrou het, nadat ek so lank in my lewe niemand vertrou het nie,
het my so ingedoen, was vir hulle baie traumaties en verpletterend om weer enige iemand in hulle lewe toe te laat, weer enige iemand te vertrou. Hoekom hy dit gedoen het? Ek glo nie dat Michael, hy kom van Brakpan oorspronklik. Ek dink nie hy het daarso in ryk omstandighede groot geword in 'n ryk familie wat vir hom alles kon gee en doen wat hy graag wou in lewe gehad het nie. But he had the gift of the gab. Hy was 'n wolf in skaapsklere. En hy het besef dat hy kan deur manipulasie, deur mense te swendel. Letterlik, daai man kon letterlik op sy voete dink en 'n leuen uitdink. 'n Leuen wat ek of jy nie, ons sal nie daarin kom nie, maar hy kon daar en dan, hy het regtig 'n talent gehad, en hy het besef dat hy kan hierdie talent gebruik om 'n lewe daai te maak, om mense te besteel. Binneweens die 15 jaar wat hy toe nou gevonnis is in Boksburg, het hy nou toe ook vir die aanklagte op die voertuie ook 13 jaar gekry. So ten einde het hy altesaam 28 jaar tronkstraf gekry. En dit vir iemand wat blote gewoonte misdadiger was. I think if the kind of con person that does have those psychopathic traits, that does these long interpersonal con stories and totally disrupting people's lives, not just financially, but in terms of relocating them out of their, making them leave their work, etc. I don't think you're probably ever going to change. I don't think you're going to become this wonderful, loving, kind, good, upstanding member of society. Michael was net ou wat uitgestaan het vir hierdie ding wat hy aangeval het, want hy was so glad so seep. Hy was letterlik so glad so seep en yes, now you see me, now you don't. As jy weet sien as hy daar, as jy weet hoor as hy daar, of hy was daar. Hy is nog op pad daar, en dan was hy daar. Ja, dit is maar Michael se storie. Michael was 'n gewoonte misdadiger, maar daar is baie glyjakkalse soos hy. Mense wat iemand in 'n lewe toelaat wat sê, weet ek het vir jou geleentheid wat jy nie kan laat verbygaan nie. En die ding is, as iets te goed is om waar te wees, is dit waarskynlik. Weet, Michael is nie die eerste of die laaste nie. Elke vrou sal vir jou sê, ek is nie die eerste of die laaste nie. Daar is baie mense wat daar buite gaan en mense se vertroue wen, en mense is desperaat. Mense, die ekonomie is swak, so dit dryf hierdie mense om dit al hoe meer te doen, maar dit dryf ook baie meer desperate mense om hierdie geleenthede te wil aangryp. So dit is definitief 'n soort van ding wat toeneem, en soos hy die vroue geteken het op sosiale media, cybermisdaad is 'n baie groot krisis in ons land. Mense wat jou kontak op Facebook, uit die bloute, daar moet klaar vir jou 'n rooi vlag opgaan. Hoekom stel hierdie persoon so in my belang, en hoekom wil hulle my help, en hoekom gaan ek ryk word? Selfs as dit iemand is wat jy ken, moet jy nog steeds jou huiswerk gaan doen vir daai persoon, want jy weet nie jy met 'n glyjakkals te doen nie. So definitely crimes like fraud are on the increase. And I think there's two main reasons for that. Firstly, it's easier to commit fraud. There's so many ways we can do it with modern technology, sending people emails with a link that you click on, etc. So it's easier and you can reach more people through with technology. And also the police's ability to actually properly investigate fraud. You know, the police aren't really interested in you that's had 1,000 rand taken out of your credit card. And the police tend to focus on your big fraud, which allows smaller fraud to flourish and become a much bigger problem. So the likelihood of these victims ever recovering their money is probably almost nil. He's most likely spent it as he got it in to survive and on other frivolous stuff. If he did somehow have a bunch of money stuck in a bank account, they would probably be able to civilly try and go after some of that money. But of course, you have a lot of people who would be going after that money, and it would probably have to be divided up equally amongst those various people. But in this case, he doesn't seem to be like a very high roller kind of con person, so I don't think he has a cent to his name. Ek koester geen wrok teenoor hom nie. Glad nie. Want dit help nie. Gaan niks verander nie. Wat hy gedoen het,
is sy paadjie wat hy vorentoe moet stap. Ons kan net let go en net fokus op wat vorentoe is. Verby is verby, verlede is verby. Hy is gevang, so hy gaan vir dit wat hy gedoen het, aan nie net ons nie, maar aan al die mense toekomstig is. En dan is dit ook net 'n warning vir die toekomstige slagoffers, wat sou, jy weet, deur hom. Dat sou nog definitief gewees het wat deur hom aangedoen gaan word het. I think victims in this scenario are going to go through a range of emotions, from embarrassment that they were conned severely out of money, uplifting them, uprooting their lives, isolating themselves from their families, to anger, of course, to wanting retribution. So I think it's going to be a whole wide range of emotions as they kind of move through the process of realizing what happened, the impact upon them, the embarrassment of letting people know, the family, etc., and having to now rebuild their lives from scratch. Maar ek wil net nou vir jou een ding sê. Dis nie 'n skande nie. Dis nie 'n swakkeling wat val vir so 'n ou nie. Want hy was verskriklik oortuigend. Dit het my geweldig baie geraak. Die feit dat hy, jy weet, ons ingedoen het. Ek was verslae, ek het half, jy weet, soos ek almal my verwyd het omdat ek hom geglo het, maar dit my net meer paraat gemaak. Jy weet, op dat daar bestaan sulke mense en jy moet maar op die uitkyk wees vir die glyjakkalse wat jou so maklik in die bos kan lei. Al wat ek regtig wil vir vrouens kan sê, moenie altyd jouself blootstel aan sosiale media op die platform van hoorison, nou wil ek 'n man ontmoet en dalk as die man met my gesels het goed, laat ek alles gaan glo wat die man vir my sê. Maak eers dit onseker. Probeer maar, kyk maar deur Facebook, jou Instagram, jou Telegram, probeer alles maar in jou vermoë basies om te kyk dat jy nie in so 'n stuk val nie. Ekskuus. Want ek wil nie eers my ergste vyand moet deur dit gaan, waardeur ek is nie, veral om in 'n sel te gaan sit vir iets wat jy nie gedoen het nie. So, al wat ek vir 'n vrou kan sê is, maak eers seker, as iets vir jou too good to be true is, moenie. Die eerste keer toe ek van Micha Willemans hoor en die manier hoe hy vir Lali en Ina ingedoen het, was ek verbuisterd om te dink dat iemand in 'n situasie kan inloop wat reeds klaar 'n nagmerrie is en nou daai mense kan uitbuit vir sy eie gewin. En dit moes toe seker nie as 'n verrassing gekom het toe dit ontvou in iemand wat letterlik 'n spoor van vernietiging in honderde vroue en mense se lewens gelaat het nie.